Ek het een vraag wat ek vandag wil vra. En ons thema is wat gebeur as die Here aan jou kus raak. Maar voor ek daar kom wil ek vra, is jy in 'n boks vandag? Het die lewe jou iewers in 'n boks gedruk? Ons sê so baie maklik, iemand het my in 'n blik gedruk. So in Afrikaans, is jy vandag iewers in 'n blik? Daar was 'n Engelsman met die naam van Sir John Scum in Engeland in die 14de eeu. En legende sê dat hy het die duivel gevat en het eendag in sy boot ingejaag, sy skoen. En dit het hierdie hele dorpie vrygemaak. En dit is waar die legende vandaan kom en die spreekwoord wat sê, hy's 'n jack in a box. En baie keer, dis net 'n legende, relax, ons preek nie, laat ons die duivel in 'n skoen moet injaag by hierdie kerkie. Maar baie keer sê ons vir iemand, jy's 'n jack in a box. En ons sê dit omdat iemand 'n woel water is. Nou, almal wat jonger is, 90, is nie weet wat beteken woel water nie. Beteken iemand wat baie besig is, soos my vrou. En in daai dae, wanneer hulle vir jou 'n duivel wil noem, het hulle vir jou gesê, jy is 'n jack in a box. En my vraag vir jou aan jou vandag is, het dit dalk iewers gebeur langs die pad, dat jy in 'n boks beland het? Voel jy ingedruk en ingeperk en beperk? Is daar omstandighede om jou, wat jy net nie kan wen nie? Is daar geestelike lande wat jy wil ingaan by waarby jy net nie kan uitkom nie? Is daar emosionele dieptes in jou hart wat jy wil toegang toe hê, en jy kom net nie daar uit nie? Blaai saam met my na Lukas 17 vers 12 toe. Die van u wat u selfoon het, kan na agape.co.za toe gaan. Die eerste prentjie, gaan jy 'n boks sien, klik net op hom, al die skrifte en vandag se notas is daar. Kom ons lees Lukas 17 vers 12. En sy disippels en 'n hele menigte is saam met hom. En toe hulle na by die ingang van die dorp kom, word daar juis 'n dooie uitgedra om begrawe te word. Hy was die enigste seun van sy ma en sy was 'n weduwee. En byna die hele dorp was saam met haar. En daardie dag wanneer die seun van 'n weduwee gesterf het, het haar hele inkomste gesterf. Want hy moes vir haar sorg op haar ou dae. Vers 13. En toe die Here haar sien, dit is Jesus, het hy haar innig jammer gekry en hy het vir haar gesê, moenie huil nie. En hy gaan toe nader en hy vat, die Afrikaanse woord sê, aan die baar. En ek het groot geword met die woord draagbaar. En ek het gaan kyk in die Grieks, is die woord soros, wat beteken 'n kus of 'n boks of 'n vaas. As ons dink aan vaas, dan praat ons van daai kraffie waarin hulle as gooi wanneer iemand veras is. Julle lyk vir my so ernstig vandag. So asof julle na 'n preek luister. Julle weet mos van Maria in die vaas. Maria was die huisbediende. En oom Koos is oorlede, maar hy was 'n baie moeilike oom. En hulle het toe besluit, ons moet seker maak te veras hulle hom. En hulle gooi hom in 'n kraffie. En die tannie kom en sy sit hom aan in die vensterbank. En maande gaan om en op 'n stadium kom sy by Maria. En sy sê, Maria, as daar nog iets wat jy nodig het, ek gaan Pick n Pay toe. Sy sê, ja mes, hy spices wat daar nie. In die venster gestaan het sy op. Kryf ons nog. Sy kyk as sy sê, ek trou nie weer nie. Nou, dis 'n boks. Of is 'n vaas. En is baie belangrik vir die vloei van hierdie woord, dat ons hierdie twee gedagtes in ons kop kan hou. En Jesus kom, en hy stap in, en hy vat aan die draagbaar, of aan die boks. Kom ons kyk wat gebeur. Die draers gaan staan toe. En hy sê, jongman, ek sê vir jou, staan op. Die dooie het regop gaan sit.
en hy het begin praat. En Jesus het hom aan sy ma teruggegee. Vers 16, almal is met ontzag vervul en het die Heilige Gees geprys. Wat gebeur hierso? 'N weduwee verloor haar seun, maar saam met haar seun verloor sy ook haar totale finansiële toekoms. Sy was baie lief vir haar seun, maar haar seun moes vir haar sorg. Sy het groot geword in 'n samelewing waar vrouens in die algemeen onderdruk was en weduwees eenvoudig nie gehelp was nie. Dis hoekom Jesus so baie keer vir die kerk sê, kyk na die weduwees. En ons sien hierso kom Jesus by die dorpie in. En agter hom is 'n skare mense. En twee skares ontmoet in die middel van 'n stofstraat in hierdie dorpie. Twee wêrelde kom by mekaar. En is nie so dat ek en jy ook baie keer voel dat wêrelde wat uiteenlopend is kom by mekaar nie. Ons ervaar baie keer hoe ons hier uit Desember uitkom en het dit goed gegaan en ons het vergeet van ons al ons probleme, want is lank terug en skielik tref hierdie jaar ons. Jy sien, want die een skare was vol lof vir Jesus. Die ander skare was ontnigter oor hulle verlies. En die Bybel sê, almal het gaan stilstaan. En hy was baie onseker, want skielik bots hierdie twee wêrelde. En niemand het mooi geweet wat om te doen nie. En tussen die mense stap Jesus uit. En almal se koppe draai. En almal se oë is op hom. En hulle wonder wat gaan nou gebeur. En jy sien die een skare is in afwagting vir 'n wonderwerk, want hulle ken Jesus. Die ander skare is gefrustreerd en geïrriteerd, want hulle is gestop op die pad waarheen hulle gaan. En hoe baie keer is dit nie daai dinge wat ons keer en wat ons irriteer, wat die pad vir ons oopmaak na 'n nuwe plek saam met hom nie. En jy sien hierdie twee skares kom by mekaar totaal verdeel. Totaal in konflik met mekaar. En toe kom Jesus en hy raak aan die kus of die boks of dit baar. En die oomblik toe hy aan hom raak, toe verenig daai twee skares. Want daar gebeur 'n wonderwerk. En soms wens ek en jy Jesus kan kom. En hy kan net so 'n bietjie aan ons boks raak. Dalk is jy en jou vrou soos hierdie twee skares. Die een aan die pool en die ander een aan daai pool. En jy sê vandag, dis net 'n wonderwerk wat kan kom en ons een kan maak. Maar hoor mooi, ons tema vandag is, wat gebeur as Jesus kom en hy raak in jou boks? Wat gebeur as hy kom vandag en hy sit sy hand op jou kus? Dit wat jou vir jou voel soos 'n doodskus, het net daai touch nodig. Die skrif sê die volgende oomblik sit hierdie man regop. Nou weet ek nie of die boks toe was nie. As hy was, want hy seker eers geklop en gesê maak oop. Maar wat dink julle het hy gesê? Want die skrif sê dit, hy sê en toe begin praat hy dadelik. Wat dink julle het hy gesê? In daai dae het dit so gewerk, klere was baie skaars. Jy kon nie vanaand na Mimosa Mall toe hardloop en gaan klere koop nie. Dit moes stadig gewewe word. En min mense kon goeie klere bekostig. So wat hulle gedoen het wanneer iemand ontslaap het, dan was een van die eerste dinge selfs nog voor die begrafnis wat hulle gedoen het, is hulle sy klere uitverdeel onder al sy vriende. Dis waar dit vandaan kom, hierdie twee ouens is dik pelle. Hulle pas nie dieselfde klere in. En wat gebeur het? Hulle kom by mekaar en hulle deel die klere en dan het baie mense daai klere na die begrafnis toe gedra. Want hulle het gesê,
in eer van ons vriend, gaan ons sy klere vandag dra. Nou, die Bybel sê nie vir ons wat hy gesê het, toe hy opgestaan het nie. Ek dink, toe hy so oor die kant van die boks kyk, hy sê, hey Piet, die baantjie was baie duur, gee hom terug. Geef my die jeep terug. Jy sien, wanneer Jesus kom, en hy raak aan jou kus, in 'n oomblikse tyd, is jy weer in die posisie waar jy dit wat aan jou behoort kan terugeis. Jy kan aan die duiwel sê, gee my vreugde terug. Die oomblik is Jesus aan jou kus raak. Haal jou hande van my gesondheid af. Of jy kan sê, hey, ek soek my drome weer terug. Jy sien, want wanneer hy raak, is jy los van die boks van jou beperkinge. Sy vriende het om 'n rottenkal gesteel toe hy doodgaan. Laat dit vir jou les wees, moenie doodgaan nie, die ouens gaan steel wat jy gehad het. En hoor wat gebeur, toe Jesus raak in hy kus, toe kan hy terugeis wat aan hom behoort het. 'N Kus is 'n boks. En die duivel wil jou altyd terugsit in 'n boks. Die duivel beplan een of ander boks vir jou. En as jy lank genoeg in 'n boks lewe, dan word daai boks 'n kus. En dit veroorsaak jou dood. Die Here, die duivel probeer selfs om die Here in 'n boks te kry. En hy kan hom nie fisies in 'n boks insit nie, maar in jou en my gedagtes kan God in 'n boks wees. Ons kan hom beperk. Dit is baie interessant, die Ou Testament was 'n boek oor 'n God in 'n boks. Want die Here het gewoon in Moses se tyd in 'n verbondsark wat met hande gemaak was, 'n houtboks wat met goud oorgetrek was. Dit was 'n mooi boks. Maar die Here in die Ou Testament was in 'n boks. En dis die groot verskil tussen die Ou Testament en in die Nuwe Testament. In die Ou Testament was God in 'n boks. En vir die mense, wanneer hulle aan hulle God gedink het, het hulle nie gedink soos ek en jy aan 'n God in ons hart of in die hart van iemand anders nie. Hulle het gedink aan 'n God in 'n boks. En een keer 'n jaar kon slegs die hoëpriester ingaan. En miskien sou hy die teenwoordigheid van die Here oorleef as hy uit die boks uit gekom het. Die skrif sê hy het klokkies onder aan sy rok gehad en 'n tou om sy enkel. Want indien daar sonde in sy lewe was, het hy dood neergeslaan. En het hom uitgesleep aan sy voet. As hy geluister het en hy gehoor die klokkies op sy soem raak stil, dan weet hulle in sulke tyd ons 'n nuwe hoëpriester nodig. Dan sleep hulle hom uit. Daai jare is my risiko gewees om 'n predikant te wees. Maar Jeremia kom en hy bring 'n profesie wat geskiedenis sou verander. En hoor mooi, baie van ons in hierdie gebou sit hier soos 'n Nuwe Testamentiese gemeente, maar op die ou einde van die dag vir baie van ons is ons God nog in 'n boks. Blaai saam met my na Jeremia 31 vers 31. En daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Die skrif sê daar kom 'n tyd. En ek wil vandag vir jou sê, in jou en my lewe is daar ook 'n tyd waar Vader God wil deel met die bokse. Vers 33, dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagtes vaslê. Ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees.
En ek sal hulle oortredings vergewe en nooit weer aan hulle sondes dink nie. Jeremia sê in die Nuwe Testament, gaan die Here uit die boks uitkom. In die Nuwe Testament is hy nie meer in die boks nie. En ek het vandag vir jou goeie nuus dat jou God is groter as jou boks. Wat is ons probleem? In die Ou Testament het God self toegelaat dat hy in 'n boks gesit word. Want hy het geweet as gevolg van skuldgevoel kan mense nooit sy teenwoordigheid oorleef nie. En hy het homself beperk tot 'n boks. Vader God het weggebly van sy mense om hulle te beskerm teen hulle skuldgevoel. Want jy sien, skuldgevoel steel vrymoedigheid. En vrymoedigheid steel dapperheid. Skuldgevoel het gemaak dat 'n mens nie kon leef in die teenwoordigheid van die Here in die Ou Testament nie. En dit is hoekom wanneer jy in die kerk sit en jy aanbid, waarmee kom die duivel eerste? Skuldgevoel. Hy sê heel eerste vir jou, jy is nie werd om in my teenwoordigheid in te stap nie. En jy verloor jou vrymoedigheid in 'n sekonde. Skuld het gemaak dat ons nie sy teenwoordigheid kon oorleef nie. Vandag het ons toegang, want hy is nie meer in 'n boks nie. Jy sien, daar is geen beperking meer op die gees van die Here nie. In die tyd van Moses was die boks die beperking. Maar my vraag is, is jou God vandag vir jou en jou gedagtes in 'n boks? Hoe word die kinders van die Here uitgeken? En ek dink hierdie week gesels met Pieter Koffie, hy was oor see, hulle het 'n krusade gehad, ek dink in Thailand. Kan ek sien wie voel hulle is geroep vir Thailand? Kan ek sien wie self geroep vir 'n bietjie meer as buite as ons grense? Hy sê vir my in Thailand het hy vir 3 weke geslaap. Hulle slaap op sulke dik grasmatrassies. Hy sê dat dit was die hardste uitreiking wat hy in sy lewe gehad het. Hoe word die kinders van die Here uitgeken? Die God van die Nuwe Testament is nie in 'n boks nie. Die kinders van die Here word uitgeken dat hulle sonder beperkinge leef. Dat hulle leef asof hulle geen beperkinge het nie. En ons noem dit geloof. Want jy sien, wanneer jy in die boks lê, dan kan jy nie die horison sien nie. Jy sien net die deksel. En horison praat van visie. Mense wat in 'n boks leef, het nie visie vir môre nie. Hulle sien nie uit na dinge nie. Dis hoekom bokse ons drome versmoor. Want binne in die boks sien jy nie wonderwerke nie. Jy sien net beperkinge. En ek ken baie sulke mense. As ek wil werk, dan sê hulle vir my als wat my gaan beperk. As ek wil beweeg, dan verduidelik hulle my al die goeie wat ek moet versigtig wees voor. Onthou julle in die ou dae toe daar nog dorings was in die Vrystaat? Dit is baie lank terug. Dan weet jy, hier sulke dorings, maar jy wil soontoe gaan. En as jy kaal voet, ek het op die dorp groot geword, daar was dit teen die wet om skoene te dra vir kinders. Dan kyk jy daai dorings so. Dan besluit jy, gaan ek nou voetjie vir voetjie of gaan ek maar net hardloop? Dan jy laai groot door, so gejuk as hulle jou gesteek het in jou hak. Nou, party mense het kon tiptou, ek kon dit net nooit, ek het probeer, ek kon dit nooit reg kry nie. Ek het net gegou en dan gaan huil aan die ander kant. Of ek het baie keer vir my vriend Joe gesê, kom ons speel bok-bok en spring op sy rug. Sê ek, hardloop daai kant toe, dan pyn Joe. Jy sien, baie mense wat in die boks is, sien beperkinge. Hulle sien wat hulle gaan stop.
Jy sien, in die boks sal jy nooit oortuig wees van dit wat jy nie sien nie. Wat sê Hebreërs 11 is geloof? Vers 1 sê, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Dit is om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Kyk na die ou langs jou. Maak eers oogkontak, maar sit bietjie weg van hom af. Vra vir hom die volgende vraag. Sê vir hom, hoekom gee jy nie jou volle tiende nie? Moenie vir my kyk nie. Die kalpret sit langs jou. Hoekom gee ons nie ons volle tiende nie? Of sommige van ons, ek wil myself nie by daai versameling insluit nie. Want ons sit in die boks van armoede. Ons kyk in die boks se rande vas en ons kan nie die toekoms sien nie. Ons kan nie sien dat hy ons gaan seën nie. En nou sê ons, ek sal my boks nou maar self moet volmaak. Want ek kan nie sien nie en sien is glo. En daarom beweeg ek nie. Dit is hoekom baie van ons nie beweeg as die Here sê beweeg nie. Want ons sit in 'n boks. Nou is vandag getoets om te sien of jy in 'n boks is en of jy werklik vry is. Vir baie is Jesus soos 'n jack in 'n boks. Onthou julle in die ou dae het jy so 'n kassietjie gekry dat hy so slingertjie in die hande in die kant gehad. Dan draai hom nie. Volgende oomblik spring Jack uit die kassietjie uit. Vandag kan jy hom download. Jy kan 'n Jack in a Box download jou iPhone net, soek hom net. En net jy mooi kyk, spring hy hier uit. Wie het al daai video's gesien? Jy kyk so mooi na die tannie wat sit en lees, die volgende oomblik spring 'n spinnekop op jou. En jy breek jou selfoon se skerm. Vir baie mense is Jesus soos daai Jack. Want wat ons doen, op Sondag kom ons kerk toe. En ons gaan sit voor ons boksie. En ons draai die slinger. Dat Jesus uitspring. En vir ons 'n wonderwerk kom doen. Of ons gaan hospitaal toe. En iemand is dodelik siek en ons gaan staan langs sy bed en ons draai die slingertjie. Jesus kom uit, Jesus kom uit. En na die diens, dan sit ons hom terug in die boks. As jy Jesus in die boks gaan sit, gaan die duiwel jou in 'n blik druk. Ek en jy het nodig om nie 'n God te dien wat 'n jack in 'n boks is nie. Wat gebeur wanneer Jesus aan jou boks raak? Jy sien, hy's groter as enigiets wat jou terughou. Die man het regop gesit. En hy het begin praat en hy het sê, Emje, gee my T-shirt terug. Jy het my daai cheetah hemp gegee, gee hom terug. Dat jy regop kan sit. Want jy sien, wat is klere? So, paar jaar terug het die ANC 'n konferensie gehou hierso by die universiteit. En ek ry daar verby en die verkeer is baie stadig. Ek sê vir my vrou, daar moet iets beter wees om te doen as om hierdie verkeer te sit en ek stop haar by die ANC. En ek gaan koop vir my 'n ANC T-shirt. En Asie sê, wat gaan jy doen? Wil jy die kar was? Sê ek, nee. Ek het lappe by die huis, ek gaan hom aantrek. Toe trek ek hom aan. Nou gaan ek na my vriend Kasper Nordier toe en ek kom by sy huis en hy kyk so na daai hemp. Hy was in 'n ander politieke party. En hy sê vir my, jy's my vriend. Maar met daai hemp kom jy nie in my huis in nie. Ek kom in die mall. In die middel van die gang kom 'n ou oomie na my toe. 'n Groot man, 'n boere oomie. Hy begin hy kakie hemp van hom so losloop. Hy sê, "Boetie, trek net my hemp aan. Ek sal kaal bas hier rondloop. Jy dra net nie daai hemp nie." Want jy sien wat ons aan het, praat van wie ons is. Ons klere is ons identiteit. Ek kom daar by 'n swart man, hy wys vir my so. Ek dog hy sê, ek wil jou pak slag gee. En op die ou einde van die dag, toe sien ek, dis hulle teken van eenheid.
Ek en my vrou het ook so teken, eenheid. Maar sy wys hom vir my, ek wys hom nooit vir nie. Maar ek het dit nodig. Want jy sien, klere is identiteit. En as jy regop sit, as Vader God aan jou boks geraak het, kan jy jou klere, jou identiteit terugvra. Want jy sien wie 'n nuwe horison raak. Daar is geen deksel wat jou kan terughou van sy teenwoordigheid nie. Jy sien in die Nuwe Testament is daar ook 'n boks. Ek het lank gesoek om my boks te kry in die Nuwe Testament, maar ek het hom gekry op 'n plek waar ons hom baie keer mis. Onthou julle, ons het net nou gesê, soros in Lukas 7 beteken 'n boks of 'n vaas. Nou hoor mooi wat gebeur in Matteus 6, 26 vers 6. Blaai saam met my so intoe, skril, wat vir jou gemaklik is. En terwyl Jesus in Betanië in die huis van Simon die melaatse aan tafel was, het 'n vrou by Jesus gekom en met 'n albaste fles die kosbare reukolie gebreek en het op sy kop uitgegiet. Nou hoor wat sê die Engelse vertaling, dis die King James. Een van die Bybels wat wêreldwyd beskou word dat dit die naaste aan die oorspronklike vertaal was. Vers 7 sê: They came unto him a woman having an alabaster box. Die woord box word in die Engels gebruik. Of very precious ointment. Daai vrou was 'n prostituut gewees. En daardie dag het die prostituie manne gelok met reukolie. En dit was presies die olie wat hulle gebruik het om manne te verlei. Ken jy iemand wat se sente bietjie soeterig ruik? Sy die geur wat haar geïdentifiseer het voor sy voete gebreek. En hoor mooi, die sleutel is hier. Dit wat haar in 'n boks gehou het, die leefstyl wat haar vasgehou het, het sy voor die voete van Jesus gebreek. En op haar oomblik verander haar skande in lof. Baie keer voel ons te skuldig om die naam van die Here groot te maak. Maar ons skande verander in lof wanneer ons in gebrokenheid kom en dit breek. Selfs jou skande kan jou nie terughou in die boks nie. Vader God wil jou vandag uit die boks uithaal. Maar eers het ek en jy nodig om iets te vat en dit voor sy voete te kom breek. Jou boks is nie jou vriend nie. Baie van ons was so lank in 'n boks gewees, ons voel veilig daar. Baie van ons het so lank in skuld gesit, ons voel veilig in skuld. Baie van ons het so lank in 'n verhouding gesit wat ons misbruik, ons voel veilig in daai verhouding. Baie van ons het so lank saam geleef met 'n huweliksmaat wat ons in 'n boks druk emosioneel. Ons voel al tuis daar. Die boks is nie jou vriend nie. Jesus is jou vriend. Ek wil vandag afsluit en ek wil vra, wat gaan jy vat vandag en voor sy voete neersit? Want dis die ding wat jou beperk. Dis die ding wat jou in die boks hou. Dis die ding wat jou klein hou. Dis daai ding wat jou vashou. En Vader God wil vandag kom en hy wil jou en my vat na God van die Nuwe Testament. God waar ons nie meer God in 'n boks dien nie. Wat is jou identiteit? Die mense by die werk, hoe praat hulle oor jou en my? Ken hulle jou aan jou boks uit?
Of sê hulle, hy is vry in Christus. Hy leef nie meer in 'n boks nie. Kom ons sluit ons oë op hierdie oggend. Vader, ons wil na U toe kom vandag. En ons wil U eer dat U nie die God van die boks is nie. Maar U is 'n God van vryheid. Ek bid Heilige Gees dat U nou sal kom, dat U vir ons elkeen sal wys wat met ons voor U voete kom neersit. Wat is daai ding wat vir ons 'n skande is? Wat U 'n aangename geur wil maak? Ek wil hê jy moet net 'n paar oomblikke neem en sê, Vader, ek wil hierdie ding en hierdie ding en hierdie ding voor die voete van Jesus kom breek. Dis 'n ding waaroor ek nog altyd skaam was. Dis 'n ding wat ek nog altyd ontken het. Ek het nog altyd gesê ek het nie 'n drankprobleem nie. Ek het nog altyd gesê ek is nie verslaaf nie. Ek het nog altyd gesê my meer regeer my nie. Wys my my hart in hierdie oggend. Kom ons gee vir die Heilige Gees net 'n paar minute om te kom werk in ons lewe. Jaco, jy kan jou orkes so lank gereed kry. En nou is dit tyd om terug te vra wat aan jou behoort. Is nou tyd om regop te sit en sê, Vader, ek vat daai ding terug. Ek vat daai ding terug. Vir party gaan dit finansiële vryheid wees. Vir party gaan dit hulle selfwaarde wees. Vir ander gaan dit aanvaarding wees. Vir ander gaan dit 'n lewe sonder skuldgevoel wees. Maak nie saak wat dit is nie. Sê, Vader, ek kom na U toe in die naam van Jesus en ek neem gesag oor dit wat U vir my gegee het. Ek kom neem my erfporsie in besit en ek kom vat terug wat aan my behoort. Maak nie saak wat dit is nie. Maak nie saak hoe groot daai ding is nie. Ek kom vat dit terug in die naam van Jesus. Amen.